Ek het een keer op 'n vlug tussen Mumbai en Bangalore het ek eers, maar ek was moeg. Ons was actually in Rajasthan, van Jaipur af Mumbai toe. En ons daai aand het ek, Shane Warne het daai tyd vir Elizabeth Hurley gedate. So O ja, jy ja, sal Feliz Hurley, julle sal ja. my nie kwaadlik neem as ek bietjie ekstra gekuier daar aan, want sy was Ja. uit saam met hom daar en dis ek toe weer sien die chatty girl met my. Ek soos, ek kon nie praat nie. Ja, Never ja. mind, gebroke Engels nie. Ek het Ja, ek ek wou was sê, heeltemal stom. Jy Daar het worry niks oor die uitgekom nie. Ek het Engels. getry en maar net so gemaak. Ekstra gekuier daai aand. Ek sal op 'n vlug. Ah, vlieg ons terug. En ons omtrent 10 minute om te land, maar ek het my donkerbrille aan, maar dit gaan nie goed met my nou nie, né? Vlugte, beweging, lekker motion sick. Enige boot en vliegtuig, maar so skuins bril op. En ek het 'n headphones ook op, want ek wil nie hê mense my pla nie, maar hulle is baie erg, die Indians, daai tyd. Hulle wil tik, want ek het lekker gejol. Ek word wakker. Ek voel iets is in die gang en ek loer so af. Hier's 'n baba op my skoot. Ek sweer, toe het 'n ou sy baba aan kom neersit en foto's geneem terwyl ek slaap. Hy staan daar, ek kyk so regs, hier staan hy met sy kamera en die baba is op my skoot. Dit is alles. Maar pas op dit kant, ek dink so papkant ook, dis so 7 weke oud of iets. Ja, so dit is my is Indiër vriende. hilarious. Ek kan eers nou, ek is te bang om hom op te tel, is bang ek breek iets. So ek het, jy moet nou jou kind optel, want hierdie werk is vir my nie.